Hallo en welkom by Farmspace. Ons is nog steeds hier so by NAMPO ALFA 2023. Ons staan nou in die Hopefield saal. Onthou as julle nie weet waar dit is nie, laai die app af, dan kan jy jouself bevind en ons gaan 'n bietjie praat met Chris van Ikamela Safaris. En hulle het blykbaar ook 'n baie groot samewerking met Buffelcor en ons gaan 'n bietjie praat oor wat se diere hulle op offer het, hoe hulle opset lyk daar op die plaas en dan hoekom jy verseker bietjie kyk of jy daar kan uitkom. Daar is hy Chris, van het goed? Ja, is het, gaan goed. Aan die gang, ek is goed man. Die reden is al daarom weg, so nou kan ons bykie awesome alweer. So kom ons begin, Ikamela Safaris. Yes. Waar is julle gelee? Ons is 25 kilo's uit Boshoff en uit Kimberley, tussen Kimberley en Boshoff, so op okay. Die Noordkaap grens. Ja, Noordkaap in die Vrystaat. Yes. So is julle in die Vrystaat of in Noordkaap? Ons is net in die Vrystaat. Net in die Vrystaat, ok. Ja, fantasties. En dan, hoe werk die samenwerking tussen julle en Buffelcor? Buffelcor is hoofsaaklik een van ons hoofkonsessies. Hulle genetica van wild is baie goed, so ons hou daarvan om met hulle besigheid te doen. Ons skiet goeie genetica wild daarso en ons kan vir ons kliënte net beter trofee kwaliteit lewer. So jy sê Buffelcor se trofee kwaliteit is in van die boonste rakke. Jy het nou gepraat van hulle summit veiling. Yes, hulle summit veiling doen baie goed. Baie wildsboere kom en koop van hulle goeie genetica uit vir hulle teeltroppe. En julle het nou eintlik in 'n goeie posisie. Jy het daai voetjie in die deur en jy kry eerste depse party van daai genetica vir die jag, nee. Yes. Dit is fantasties. En dan die Ikamela Safaris. Dit is ook geleë, dit is op dieselfde plek as of langs Buffelcor se kere so reg. Ja, so 6 kilo's uit mekaar. Okay, en wat het jy op offer? Ek sien hier ons arende mooi diere hierso en daar is ons 'n leeupoot en dan allerlei goeders. Wat het jy op offer daarso by jou? Ons area is maar bekend vir wilde leeu's, vrylopende wilde leeu's. Maar ja, ons het 4 van die groot 5 dae en wat het julle nie? Ons het net nie die olifante nie. Oh, okay. maar ja, ons het 4 van die groot 5 dae so. Ons is hoofsaaklik maar in die jagbedryf. Ons deel ook, maar ons is maar hoofsaaklik in die jagbedryf en internasionaal, lokaal en vir die outfitters. Vat ook lokale jagters. Yes, en dan vat ons ook outfitters in met hulle kliënte. Okay, so julle doen nou die hele reeks. En dan kom ons praat oor verblyf wat julle daar beskikbaar het. Wat kan die mense verwag as hulle by Ikamela Safaris kom? Ons het luxe akkommodasie, ons slaap tot 12 mense. Vir die outfitters daar is die kamp vol, ons het aparte PH-kamp. Ons het ook akkommodasie wat ons by Buffelcor gebruik. Hulle het ook lekker akkommodasie. Terug by daai samewerking nou. Yes. So ons kan groot groepe hanteer en tussen Ikamela en Buffelcor, yes. Ja. So ons het groot gronde en genoeg akkommodasie om verskillende groepe dieselfde tyd te hanteer. Okay, goed. So en dan ekotourisme. Ek weet baie mense, hulle kyk na die wildsplase en dan wil hulle nie noodwendig jag nie, maar is 'n unieke ervaring om in te kom daarso en te kom kyk. Is daar scope vir dit? Kan mense kom en net kom die akkommodasie geniet of? Verseker, daar's plek vir almal. Vir die mense wat net die natuur van die natuur hou en wil kom foto's neem en soos guided walks wil doen, saam met gids en al die goeters, hulle is altyd welkom. Ons doen spesiale toere. En daar is baie om te sien die omgewing, daar is meer as 30 verskillende species. Prachtige area daar, ja. Prachtige area. Typische savanna areas. Yes. En dan jou betrokkenheid by Ikamela Safaris, Chris? Ek is die outfitter en die hoof PH en bestuurder van Ikamela Safaris. Ikamela Safaris, die grond behoort aan 'n eienaar in Texas en Dallas. So het behoort aan 'n Amerikaner. So as die manne daar wil kom jag, dan is dit jy die man wat hulle gaan uitvat. Yes, hulle kan my net kontak en ek sal hulle uitvat. Hoekom ons in kontak met jou? Op Facebook. Ikamela Safaris. Ja, Ikamela op ons website www.ikamelasafaris.com en dan ook ons Facebookblad en ons Instagram. Dan kan hulle met jou praat of hulle kan hierso in die Hopefield saal, net as jy van die, wat se kant toe nou, die ooste kant inkom. Yes. Net aan die regterkant is julle hier so by die deur. Ja. Nou, dan kan hulle met julle kom praat. Kan hulle kom bespreek hier so by jou? Ja, is julle meer as welkom om te kom bespreek. Anders nie, los gerus jou e-mail en goeie jou stilvoet. Dus julle deel maak van ons newsletter program en dan ons het baie spesiaal. Is daar 'n tipe van 'n waglys tans by julle of is daar 'n plek vir die man om te kom? Ons boek redelik vinnig vol. So ja, vir die mense wat 2024 wil boek moet kom. Kom jy uit die Hopefield saal. Daar's hy. Dankie Chris. Dankie baie. Daar's hy, dit was Farmspace hierso by Ikamela Safaris en Buffelcor. Hier in die Hopefield saal kom jy uit. Hy lyk daarom redelik vriendelik. en dan kom bespreek julle julle volgende jag.
As jy nie weet wat die hulle sal is nie, weer eens, laai die NAMPO app af, NAMPO Alpha app, en dan beplan jy jou route en dan kom jy vinnig so uit. Daar is uit tot volgende keer.